Leeu en die brawe muis. "Help! Help!" skree Leeu. "Asseblief, iemand help! My tand is so seer." Daar is iets wat vassit in Leeu se tand. Leeu huil, want hy kan dit nie uitkry nie en sy tand is so seer. Muis was besig om sy fluit te speel. Maar o nee, toe breek 'n stukkie van die fluit se riet af. En nou is Muis se fluit gebreek. Muis hoor iemand wat huil en dit klink of die diertjie in baie pyn is. Muis loop stadig agter die bossies uit. Maar o jene, dis leeu wat hy sien. Muis is baie bang vir leeu. Almal is bang vir leeu. Wat as leeu hom mislei en het hom wil seermaak? Muis stap saggies nader sodat leeu hom nie moet sien nie. Muis kan nou sien dat daar wel iets vassit tussen leeu se tande. Leeu sien toe vir Muis. "Asseblief, Muis, help my." Muis skrik so groot en hop terug. Muis het nog die stukkie riet in sy hand. "Moet my nie seermaak nie, asseblief. Moet my nie seermaak nie. Nee, ek sal jou nooit seermaak nie. Asseblief, help my. Daar sit iets vas tussen my tande. Ek sal jou help, maar jy moet beloof jy gaan my nie seermaak nie." "Ek beloof ek sal nie." Muis het op 'n klip gespring en die stukkie riet gevat en stadig tussen leeu se tande in beweeg. En na 'n tydjie van probeer, kom die stukkie net uit. "Jippie!" skree leeu, hy is so bly. Leeu was so gelukkig en het Muis bedank dat hy so braaf was. "Kan ons asseblief maatjies wees?" vra leeu. "Maar natuurlik," sê Muis. "Ek sal jou maatjie wees." Leeu was so bly. En hy was eintlik dankbaar dat daar ietsie vasgesit het in sy tand. Anders sou hy altyd alleen gewees het.